staan schuldig voor hier. Goeiedag geliefdes, die Israëlieten is lekker op reis. Hulle is op pad van een plek van slavernij of een plek van niks wees en zwaar kry en hande arbeid doen en dwangarbeid doen naar die beloofde land, die land wat oorloop van melk en jenning. Daar gaan hulle in huise bly wat hulle nie gebou het nie. Lande oes wat hulle nie self geplant het nie. Dis die belofte en dis waarin hulle op pad is in hierdie avontuurlijke reis saam met God. En so hulle is haastig. Selfs by hulle ete waarin hulle die reis begin het, moes hulle die skoene aan die voete gehad het en die kierie aan die hand reg om te gaan. En ek denk hulle het hierdie reis met groot opgewondenheid aangepak. Dan lees ons in Exodus 19, precies 3 maanden na hulle uittog uit Egypte, het die Israëlieten in die Sinai woestijn aangekom. Nadat hulle van Refidim af vertrek het, het hulle kamp opgeslaan in die Sinai woestijn reg oor die berg. Hulle het gestop. En hierdie holderste bolder opgewonde jaag na dit wat God beloof het. Om op die pad te gaan wat God beloof het, kom hier een oomblik waar God hulle met een baie duidelijke doel laat stop. En hy sê, ek laat julle stop, want hier wil ek met julle praat. En die hele Sinai gebeur hier van hoofstuk 19 af verder, is so belangrijk. Want dit is waar God vir hulle precies uitspel, hoe hulle kan leven as sy mense, hoe hulle nie net die reis tot in die beloofde land nie, maar hulle hele levensreis saam met hom kan deurbring. Hy geef hulle die voorskrifte vir die leven. Dit gaan nie hier oor wette nie. Elke wet wat hy gee, is een voorskrif, een wegwijzer, na een vol en een ryk leven saam met God. Dis hier waar hulle leer om na hom te luister en hom alleen. Het is hier waar hulle leer om een tabernakel te bou, waar hulle hom kan aanbid, wanneer hy dit wil en wanneer hulle dit nodig het. Maar is nodig dat hulle eers stop en luister. Hoeveel luisteroomlikke gun jy jouself in hierdie holderste bolder lewe? Dit is moeilik, want die wereld is vinnig, en as jy nie byhou nie, dan raak jy achter. As jy nie die dieselfde pas ontwikkeld en die dieselfde pas werk nie, dan verloor jy. Maar geliefdes, ons vind dat ons baie meer verloor, want ons nie baie keer stop om te luister nie. Daarom is iets soos stilte tyd so belangrik. Een dag is raserig genoeg en besig genoeg, sonder een stop en luister na die God van jou reis, gaan jy net jou eie richting inslaan. As jy nie luister na die God van jou reis nie, dan gaan jy iemand anders sy reisies begin hardloop. Iemand anders sy reis begin reis, en dis nie noodwendig wat God vir jou in gedagte het nie. Wil jou een vraag vra vandag? Stop jy genoeg om te luister? Ek praat nie van stop om te rus nie. Ek praat nie van stop om te ontspan nie. Ek praat van hierdie Sinai berg stop, waar jy absoluut 100% ingestel is om God te hoor. Wat sê hy vir jou? Want onthou, jou reis is jou eie ja, maar is in die eerste plek syne. Dis sy reis vir jou. Hoor jy hom nog? Stop een bietjie en luister. Shalom. Staan skuldig voor hier. Voor u my Vader, wat regeer, ek is nederig in my hart, en my siel is so verwaard, en my lewe is vuil voor u troon. O Heer,
wil weer vlekloos voor u staan.